Goeiedag vriende, ons wil julle herinner om Renaissance in gedagte te hou met jou finansiële beplanning. As jy Renaissance 'n vaste item op jou begroting kan maak, kan dit ons help om 'n konstante inkomste te genereer, waarmee ons baie beter kan beplan en vooruitdink. Jou bydrae word opreg gewaardeer. Welkom, baie dankie dat jy hierheen gekom het vandag en ek glo en vertrou die saamwees kan vanoggend vir jou besonders maak.
Die asem is in almal. Wat ek vandag wil aanspreek is 'n diep, universele bewustheid wat elkeen van ons in ons kan omdra, indien ons agslaan op die samebindende effek wat ons met die allerdiepste kan laat kontak maak. Ek noem dit met opset nie die allerhoogste nie. Dit is die asem wat die essensie is van ons lewe. Ons asem kan, indien dit 'n bewustelike asemhaling is, kan dit 'n sug word wat uit jou wese uit ontglip. En daai sug kan enerzijds 'n verlange wees en ook 'n aankom. Dit kan 'n uitroep wees en dit kan ook 'n ontvang van die antwoord wees. Die twee goed vou letterlik in mekaar indien 'n mens bewustelik asemhaal. Hierdie is 'n baie kragtige manier om die goddelike te verstaan, en wat wonderlik hiervan is, jy sluit nie mense uit wat nie aan die bestaan van 'n goddelike glo nie. Jy sluit elke mens in, man en vrou, wat asem het. Want die ervaring is eenders. Daar's geen verskil in die direkte belewenis van bewuste asemhaling nie. Dit maak nie saak wat jou dogma is nie. Die doel is juis dat jy hier verken en grawe na die dieptes met 'n woordeloosheid wat by enige graaf van dogma of definisie of verstaan kognitief se punt verbygrawe. Ons land by dieselfde plek van tuiskoms. In die Bybel kry mens hierdie ding van ek roep die Here aan. Jy hoor daai alleenheid, daai behoeftigheid, daai brandende begeerte soms. As 'n ou dink aan goed soos 'n hert in dorre streke smag my siel na U, o God. En mense daai ver transcendente God op 'n afstand. God hoor as ek. God ver, God wat gekies het en ek is dalk nie gekies nie. Daar's so 'n skeiding dat dit angs wek. En ek dink in hierdie verstaan, wat nie 'n verstaan met die verstand is nie, maar wat 'n belewenis is wat 'n dieper verstaan bring van die tuiswees in en nie die wegwees van nie. Dit wat die bron van die lewe is waaroor ek vanoggend praat. Ek wil vanoggend vir ons bewus maak daarvan dat ons reeds tuis is. Jy hoef niemand by name aan te roep nie. Daarom is dit nie vir my 'n allerhoogste nie. Jy vind dit in jouself en hoe dieper jy gaan, hoe nader is jou belewenis. Hoe egter en hoe sterker word die ervaring. Dit word met ander woorde nie iets wat jy by die regte naam en deur die regte ritueel moet aanroep nie, maar dit word die wind van die asem van lewe wat jou by jou naam roep en wat jou by mekaar trek en jou as een geheel by mekaar bring.
Dit is daar waar 'n uitroep verander in 'n byeenroep. Dit is daar waar 'n gevoel van skeiding met die angs wat dit mag bring, en daai angs is miskien nie vanoggend in ons lewens so sterk teenwoordig nie, maar as jy op 'n sterfbed lê, dan skop hy in. Dis 'n universele skeidingsangs wat die mens kry wanneer jy weet dat jy uit hierdie lewe mag glip en dat niemand saamgaan nie. En jy weet nie of iemand vir jou wag nie. En of jy glo dat iemand vir jou wag en of daar niemand is wat jy in jou kop voorsien vir jou wag nie, dit bly dieselfde skeidingsangs, want ek en jy is nie gemaak vir alleen wees nie. En die alleenheid is sekerlik, sonder dat ons dit altyd besef terwyl ons skouers skuur met mekaar en met die lewe, bly dit die mens se heel diepste vrees. Daarom is die boonste item op ons lysie vir hoe ons lewens beplan, die soeke na 'n lewensmaat, want ek wil nie my lewensasem alleen ervaar nie. Ons angs vir skeiding is geweldig groot. En soos ek sê, nou voel ek hom nie. Ek voel hom glad nie vanoggend nie, want ek kyk na julle en julle is hier. Julle kan om julle kyk en julle sien ander mense wat daar is, maar daar's oomblikke wanneer hierdie menslike, baie fundamentele angs wanneer hy inskop. En asemhaling, so eenvoudig as wat dit vanoggend mag klink as ek vir jou dit vertel, asemhaling is die mees kalmerende impak wat jy ooit kan hê op jou skeidingsangs, op jou angs vir alleenheid. Dis in die ritme van die in- en uitasem waar jy agterkom dat jy nou in hierdie ritme nie meer smag na 'n heilige wat jy wil inasem nie. Maar waar jy agterkom dat die lewe, die asem in jou, is die heiligheid wat jy in en uitasem. En selfs met uitasem kan dit jou nie verlaat nie. Dit waarvan jy deurspek is. Dit waarvan jy en ek saam deurdronge en deurwas is. Die asem van die lewe, die bron wat ons hier wou gehad het. En wat ons hier onderhou, kan nooit uit ons uitgeblaas word. Selfs nie in daai oomblikke wanneer enige iets met jou gebeur wat die angs laat inskop nie, wat die twyfel laat inskop nie, wat die eensaamheid laat inskop nie, wat daardie eksistensiële krisis laat opdoem waar jy voel ek is alleen en ek is hier en is ek teen 'n lewe wat 'n oormag is en waarom is ek hier? En ek gaan dit nie oorleef nie. Selfs die dood kan dan vir jou 'n vriend word. Want jy weet, jy is binne in die arms van 'n groot heelal waar blare val en nuus ontspring. En jy is ook deel van daardie siklus. En dit hoef nie 'n verstaan te wees wat kognitief is nie, want terwyl ek hierdie woorde uiter, klink dit vir my soos bloot iets wat iemand prosaïs of digterlik probeer sê as 'n skrale troos wat slim mense se breine vinnig kan uitvang as iets wat nie kan werk nie. Wat niemand kan troos nie. Maar dis in die tuiskoms in bewuste asemwerk. In daai stilte, in daai ritme waar ons ontdek. Dit blaas uit. Dit stil. Dit kom in. En is stil. En dit bring by ons 'n tuiswees in gebeur en intussen pauze. Dit bring by ons 'n tuiskom in alles en die brug tussen alles en die volgende. En daai tussenin word skielik vir jou nie 'n leegheid nie, maar word juis die plek van afwagting vir die voortgang van die volheid.
Want dis wat asem doen. Asem is nie in, dit was nou dit, en o aarde, hier's dit uit, en nou is dit klaar nie. Asem is 'n ritme wat voortgaan. En naderhand gaan dit nie meer oor in en uit asem nie, maar dit gaan in die volgehoue ritme waarvan ek en alles in my liggaam deel geword het. Daarom bring dit vir my uiteindelik 'n verbondenheid met die allerdiepste en dit bring 'n verbondenheid met die alleranders. Al die ander mense is deel van dit. Hierdie is die asem van die lewe. So liewe renaissansers en vriende, ek nooi jou nou vanoggend, voordat ek verder praat, om saam met my asem te haal. Diep en bewustelik. En om te voel hoe die lewe dan self deur ons vloei. Hierdie asemhaling gaan 'n herinnering wees dat jy hier is, dat jy saam met ons is, dat jy deel is van 'n groter geheel en dat jy deel is van die misterie van bestaan wat jy nie in daardie oomblikke gaan verstaan nie, maar jy gaan dit ervaar. Wil julle saam met my julle oë toemaak en net eers rustig raak en ervaar hoe jou voete op die grond is, hoe jy gemaklik in jou stoel sit en rustig in jou skouers ontspan en stadig in en uitasem. Nie die angs toelaat om jou borskas klein te hou en gespanne te hou nie, maar in ontspannenheid selfs nie eens om te gee of die maag uitboep nie. Haal net diep asem en wees bewus daarvan. Hou daai asem in en asem weer uit. Kom ons bestee so 'n paar sekondes deur elk net op sy eie in en uit te asem. In verskeie tradisies in die wêreld, universeel, word asem en gees afwisselend as die lewe beskryf. In die Hebreëse tradisie, wat ons vandag weet net 'n mite is, maar is 'n simbool en laat hy vanoggend vir jou 'n simbool wees, wat jy ook kan gebruik. Word die liggaam van Adam gemaak uit stof, en dan blaas God die asem in die ruach. En dit gee die lewe. In ander tradisies is asem ook verbonde aan die gees wat lewe gee. Dit gaan reg oor die wêreld heen. Ons almal weet in die oosterse tradisie kry jy die woord om, wat herhaal en herhaal om die ritme, letterlik word dit beskryf as die basis van alle orde van die lewe, is hierdie klank, is hierdie ritmiese klank, wat vir hulle 'n simbool is van die bron van lewe. Die Jode kon Yahweh se naam nie uitspreek nie, daar's later om dit te kan uitspreek, is daar vokale ingevoeg. Maar jy kon dit nie uitspreek nie, dit was letterlik 'n in en 'n uitasem. Dit was Yahweh, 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 Yahweh. Ek kan julle vanoggend verveel deur julle brein te laat toer deur die wêreld heen, waar God en lewegewende gees verbind word met name wat eintlik net ritmiese asemhaling is. Die basis van alle lewe, die essensie
van alle lewe. En dan gaan die Christendom verder na iets baie vreemd, en die Christendom het dreunssang gehad, wat jy ook in ander kulture kry. Dromme, dreunssang, waar dit nie gaan oor dit wat jy sing nie, maar is 'n herhaling, en dit word die effek van die ritme op jou. Ek het baie keer gesien as 'n pastoor in 'n Pinksterkerk, waar ons kort liedjies by herhaling gesing het. En met ons westerse kognitiewe breine het mense daar ingestap en vir my gevra, maar hoekom sing julle 'n ding so baie? Dan sê ek, en dan was die verweer altyd, of die betoog altyd, die Here het ons die eerste keer gehoor. En dit is juist die kruks. Dit gaan nie oor wat die Here hoor nie, want as daar dan nou 'n Here is met 'n verstand wat moet hoor en vir wie jy goed moet verduidelik sodat hy kan verstaan wat in jou hart aangaan, dan is daardie selfde Here mos dan nou binne in daardie konteks alwetend en hoef jy niks vir daai Here te sing of te verduidelik nie. Dit gaan oor my. Dit gaan oor wat dit vir my doen wanneer ek bid. Dit gaan oor wat dit vir my doen wanneer ek praat. Dit gaan eintlik oor 'n sirkelgang, want ek is deel van die allerdiepste. Die allerdiepste, hoogste is eintlik nie die allerhoogste nie, dit is eintlik die allerdiepste, en ek is gebed in die allerdiepste, ek stulp uit vanuit die allerdiepste, ek leef en ek haal my asem in en uit vanuit hierdie allerdiepste, en daarom gaan dit oor ritme. Die lewe is ritme. En in hierdie ritme sing jy dan nou in 'n Pinksterkerk dieselfde eenvoudige strofe by herhaling oor en oor en oor. En sien jy later hoe oë sluit en mense begin wieg en uiteindelik word dit doodstil. En dan hang daar, ten spyte van 'n orkes wat saggies bly speel, hang daar oor 'n hele gemeente net 'n stilte terwyl hulle in die ritme wat deel van hulle wese geword het, bly wieg. En mense sal sê, die Here was hier. Maar die verstaan is nie belangrik nie, want hulle is nie noodwendig reg nie, want die Here was nie hier nie. Ons het bewus geword van die diepste sin van ons lewe, die diepste onderhouding van ons hartklop en ons longe se in en uit duiing. Ons het bewus geword. Paulus gaan baie ver. En ons het gedink dat 'n mens vir die eerste keer die tale spraak wat die apostoliekerke, waarvan ek deel was, wat hulle beoefen, dat dit 'n ding is wat daarin op Pinksterdag ontstaan het in Handelinge, en Paulus het later gesê, jy moet, as jy kan, moet jy maar in tale praat, want hierdie is 'n gawe van die Heilige Gees, en dis 'n gawe wat net sekere mense kry, as hulle vir Jesus aangeneem het. Maar wat ons vandag as ons terugstaan kan verstaan, is dat hierdie is 'n universele ding. Die Romeine het glossolalia genoem. Die Grieke het dit gedoen, en dis hoekom Paulus daarvan geweet het. Want die Grieke wat niks met Jesus te doen gehad het, of van 'n Heilige Gees geweet het nie, het dit ook gedoen. Ek het in Melville 'n New Age persoon in my gemeente gehad, wat vir my gesê het, my hele lewe deur, terwyl ek met die New Age esoteriese lewe saam wandel, spreek ek in vreemde tale, en hy het dit nie verstaan as 'n taal nie. En Paulus noem dit wat dit is. Onuitspreeklike sigtinge van die hart. Die verstand bring nie die woorde voort nie. En dit is nie 'n taal nie. Dit is al hoeveel maal getoets. Dit is nie 'n taal nie. Dit is klanke wat ritmies gemaak word en terapeuties jou versigtiging na lewe verklank. En dit is klanke wat begin met 'n intensiteit van 'n soeke en 'n afwagting en jy wil ontkom aan die stres van die lewe, en uiteindelik bring die ritme en die klank wat jou brein tersyde stel, bring dit jou in die ritme van jou eenwording en jou tuiskoms in die heelal. En in jouself. En in die wêreld waar jy weet, nou voel dit weer vir my of dit sin maak. Ek lees op Facebook, en dit was toe vir my 'n interessante ding, want ek gaan nou vir julle vandag iets persoonlik sê, soos ek dikwels maak.
Toe ek met die Christendom gebreek het, het ek ook opgehou om in tale te bid, of dan nou te praat. Vir my was dit deel van 'n godsdiens en 'n dogma waarmee ek klaar was. Daar's 'n renessanser wat eendag vir my gesê het, sy sukkel met meditasie. Sy bid in haar kombuis terwyl sy kos kook, praat sy in tale. En of ek dink dit is verkeerd dat sy as 'n renessanser wat nie meer 'n Christen is nie dit doen, want sy voel hoe dit iets vir haar beteken. Dit het my laat frons. My eie lewensmaat gaan my nie kwaadlik neem nie, hy sit daar agter in die hoek vandag, hy het nooit, selfs in sy wegstap van die evangelie en Christendom, opgehou met daai gebruik nie. Hy sê hy stap in die veld op die plaas. En in tale praat beteken vir hom so baie, so stilte en asemhaling. Dis nie gekoppel aan 'n godsdiens nie. In hierdie week het ek 'n twee-rigting gesprek gevoer met 'n afgetrede NG dominee, wat ook later in die pad van kontemplasie en stilte begin stap het. En hy sê iets wat my op aandag bring, en ek sê vir hom, jy sal nie glo hoe dit aansluiting vind by my praatjie vir Sondag nie. Hy sê, ek kan selfs vandag in 'n kerk instap en daar gaan sit en na die ritme van die belydenis, geloofsbelydenis luister en dit self uitspreek, terwyl ek die woorde glad nie meer verstaan soos wat dit jare gelede geskryf is nie. Ek het my eie verstaan daarvan, maar ek word een met die ritme van die mense van hierdie wêreld wat hulle met God besig gehou het en met hulle verstaan van God besig gehou het. Dis die ritme van die klanke. En dit bring my toe by 'n plek waar ek sê, as ons kan losmaak van die tradisies, as ons hierdie dogma en hierdie definisies en hierdie name en al hierdie maniere waarop ons die lewe probeer beskryf met 'n hoofletter, God, die transcendente, die diepste lewe, die sin van die lewe, ons bron, die oorsprong, moeder, vader. As ons die begrippe so bietjie minder kognitief kan maak en ons kan in die ritme verlore raak, dan kan ons eintlik in enige land gaan kuier en in enige tempel of moskee of kerk of tent of onder enige boom met 'n blare dak gaan staan en ons kan aan enige van hierdie ritmiese rituele deelneem sonder dat ons kop betrokke is en probeer verstaan, maar ons kan een word met die diepste sin van ons bestaan terwyl ons ritmies saam met die lewe begin wieg. En as ek my arms uitstrek, sal ek voel hier's iemand langs my. As ek my hand op my borskas sit, sal ek voel die vraag en die angs het in 'n rustige asemhaling verander. As ek vir my brein vra wat voel jy, sal my brein vir my sê, bly stil, ek is kalm, ek is hier, dis nou, ek is hier. Dit word 'n universele klank, 'n universele ritme, en die naambordjies val een na die ander kaplaks van die paaltjies af. En my hart wieg met die mensdomsin saam. Dit beteken dat elke asemteug nou tegelyk 'n soeke en 'n vind word. Dat ek in elke asemteug sweef en gaan soek na 'n tyd tuiskoms en dit net daar vind. In 'n wêreld waar daar soveel verdeeldheid oor godsdiens en oortuigings is, herinner ons asem ons en het dit die potensiaal om ons te herinner aan iets eenvoudig en so fundamenteel. Ek en jy deel en ontspring vanuit dieselfde lewenskrag. Of jy dit nou vanoggend God noem, die heelal, die bewussyn, of jy dit eenvoudig die misterie van die lewe self maak, en of jy dit vind in die
oerknal se wonder op 'n suiwer wetenskaplike manier met geen aanvoeling of behoefte aan 'n metafisiese verstaan nie. Ons deel in dieselfde lewenskrag en dit maak nie saak hoe ons dit sien nie. Wat saak maak is dat ons bewus sal word van die geskenk, bewus sal bly van die geskenk en bewus sal word van die respek wat dit by jou ontlok wanneer dit ritmies in jou longe in en uitgaan en dat daardie respek dan uitvloeisel vind wanneer ek vir jou kyk en weet jy deel dit ook. Wanneer my geestesoor jou asem kan begin hoor en my eerbied vir jou asem soveel word soos my eerbied vir my eie. En dan word die klanke wat jy maak minder belangrik. Dit verdwyn en wat bly staan is ons verbondenheid en die ontzag vir die liefde wat ons vir mekaar ontwikkel het. Soms noem mense dit dreunssang, ander mense noem dit tromme, ander mense noem dit meditasie, vir ander mense is dit gebed en vir ander is dit 'n spreek in tale, vir ander is dit. En so kan dit doetjie voortgaan. Dit maak nie saak nie. Wat saak maak is die ervaring self. 'n moment van begronding, 'n moment van bewussyn, 'n moment van in die oomblik wees en voel hoe jy nie 'n geïsoleerde individu is nie, maar deel van 'n groter ritme van die lewe. En wanneer jy in daardie oomblik jou oë oopmaak, dan is 'n vlinder en 'n spinnekop en 'n eend en 'n kwagga en 'n olifant en 'n renoster en 'n voël wat vlieg, is dit alles deel van een groot hier en nou, en ek het dit lief met my hele hart, en ek is so bly en gelukkig dat ek hier is. Dis die punt wat ek vandag met ons wil deel. Hierdie praktyke is nie beperk tot een tradisie nie. Daarom hoef ek en jy nie noodwendig vyandig iets prys te gee wat deel van ons pad was, selfs toe ons kinders was en deel van 'n spesifieke geloof nie. Ons kan daarvan wegstap, maar die ritme met ons saamneem. Want dit is iets wat jy met ander wat uit ander tempels en moskeeë uitstap, wat jy met hulle in gemeen het, en wat julle diep menslik en in eenheid saambind. Miskien het jy groot geword in 'n kerk waar mense in tale gespreek het en het jy later gesukkel met die dogma daar rondom. Dit beteken nie dat jy daardie ervaring moet laat vaar nie. Miskien het jy groot geword in 'n kerk wat psalms gesing het met die magtige klanke van 'n orgel wat ritmies vanuit die pedale en die pype na jou toe gebeier het. Jy hoef nie in vyandskap daarvan weg te stap nie. Jy kan dit met jou saamneem en uitstap en die wêreld vergesel in die ritme daarvan. En wanneer hierdie klanke saamkom, dan word julle een. Want die instrument se vorm verskil, maar die ritme en die klank is een en dieselfde ding. Miskien het iemand in 'n oosterse tradisie groot geword en het westers geword en wil nie meer omsê nie en wil van meditasie niks weet nie en is bang vir die leegheid van die kop. Die krag van die klank en die vibrasie bly steeds geldig. Die waarheid is, ons stem, ons asem, ons innerlike sug is 'n brug tussen ons en 'n dieper werklikheid. As jy wil, kan jy ter enige tyd
saam met enige iemand enige klank maak, enige gebed bid, enige stilte deel. Nie om iets spesifiek te bely nie, maar om uit die westerse kognitiewe verstaan en verduidelik kop uit te kom en iets te beleef. Belydenis word belewenis. Dis 'n praktyk wat jou nie sal bind aan iets nie, en jou nie sal inperk nie, maar wat jou sal bevry. En jou siel losmaak om op die wieke van dieselfde wind te waai na plekke wat jou verstand nie eers kan besoek nie. So nooi ek julle vandag as Renessans. Haal gereeld diep asem. Voel hoe lewe deur jou vloei. Laat die sug van jou siel 'n vraag en 'n antwoord in jou asem wees. Woordeloos, maar bevredigend en betekenisvol. En daardie asem is ons almal een. Sluit dit mense wat sekulêr is uit? Nee. Alle mense is in die ritmiese beweging wat ons dra deur ons dae. Dis hoe ons leef. Wanneer ons bewus asemhaal, 'n klank skep, verander dit ons fisiologie. Dit verander ons brein. Ek het juis in my demonisering later, nou nie werklike demonisering nie, maar 'n metaforiese demonisering van die tale praat van my kinderdae, het ek gaan navorsing doen en ek het hierdie week dit weer gedoen. En hulle het gevind dat terwyl baie mense 'n aanklag maak en sê, maar daar is 'n hypermentalisering by mense wat skizofrenies is en mense wat in tale praat, en dat dit met ander woorde baie sleg is vir jou en eintlik patologies is, het hulle navorsing gevind, nee, die verskil is dit. Die hypermentalisering wat jy vind in die praat van tale, kry jy in meditasie ook, en dit is 'n gekontroleerde hypermentalisering waar jy leer om fyner bewus te word van patrone en ook die emosies op ander mense se gesigte meer akkuraat en sensitief kan waarneem. Terwyl in skizofrenie is dit 'n oorkoepelende patologiese hypermentalisering waar jy patrone sien waar daar geen patrone is nie en waar jy die emosies reg en verkeerd lees in 'n oor of onder sensitiwiteit. Ons vrees vir rituele oos-wes kan bedaar. Ons argwaan met ons kerke, happy clappy of geformeerd, kan bedaar. En ons kan saam die ritme daarin herontdek. Hierdie asem hou die ervaring universeel en inklusief soos dit hoort. Want dit is hoe dit is. Ons almal is deel daarvan. My laaste sin vir oggend is dit. So verskillend as wat die rituele lyk en klink. So verskillend lyk my en jou neuse, waardeur ons inasem en die lippe waardeur ons uitasem vanoggend. Maar die asem, die ritme is een en dieselfde ding. Die lewe wat ons polsend dag en nag bly dra. Hierdie is 'n uitnodiging vir my en jou om die ritme van die lewe eerstens in ons asemhaling te ontdek en later in enige ritueel van enige geloof te vind en hulle te vergesel in die hartklop van die lewe. Dit was vir oggend my storie.
liedjie is nie die regte woord vir 'n klassieke stuk musiek nie, maar vir my voel dit soos 'n wonderlike liedjie. Dankie julle. Dit was pragtig. Ons gaan lekker koffie drink vir die van julle wat nog tyd het. Stap saam met ons hier op. Ons gaan drink 'n heerlike koffie en ons kuier 'n bietjie en gesels met mekaar. En dan is daar eintlik niks wat ek wil sê behalwe dat ek een kansellasie het van 'n persoon wat baie siek geword het en nou nie ons twee-rigting gesprek se opname kan doen nie, so ek nooi weer eens dat enige een van julle asseblief die vrymoedigheid moet neem en sê, man, ek wil my storie met jou deel, sodat ek 'n twee-rigting gesprek kan opneem en ons jou ook beter kan leer ken en jou insigte ons lewe kan verryk. Dankie Jannie en Letitia, speel ons uit en geniet julle Sondag en julle hele week terdee. Goeiedag vriende, ons wil julle herinner om Renaissance in gedagte te hou met jou finansiële beplanning. As jy Renaissance 'n vaste item op jou begroting kan maak, kan dit ons help om 'n konstante inkomste te genereer, waarmee ons baie beter kan beplan en vooruitdink. Jou bydrae word opreg waardeer.